Vrede, vrede, kinders van die Here, geliefdes, deurgekoop deur Jesus bloed. Ons is deurgedra, ons het wakker geskrik, ons is by die wakkermaaklys. Ja, dit is louter genade uit die hand van die Here. Dit is net Jesus, niemand anders nie. 'n Mens kan jou nie help nie, is net die Here wat jou kan help. Daarom maak ons ons toevlug na die Here toe. Hy sê salig is julle wat my nie gesien het nie, maar tog in my glo. Ons het nie die Here gesien nie, maar daar's 'n ding wat in jou hart vir jou oortuig en jou gees hier binne is sterk. Hy getuig en hy oortuig jou dat daar 'n God wat lewe en ons weet ons verlosser, hy lewe tot in alle ewigheid. Mense kan jou dink hulle kan jou toemaak, maar hy wat binne in jou is groter as hy wat buite is. Mense dink jy sien net normaal weg, maar die Here laat jou dieper sien. Hy laat jou dinge hoor in 'n different manier in wat jy nooit sal verwag het dit sal met jou gebeur nie. Dat as jy geroep is as 'n kind van die Here en jy fokus op die goal, dat wat God vir jou toegevertrou het, en jou mandaat is net een ding, is om in gees en in waarheid God te aanbid, soos wat Johannes 6 sê. Amen, prys die naam van die Here. God soek ware aanbidders wat hom in gees en in waarheid sal aanbid. Sal nie baie jy wil mense flous, jy wil mense toemaak en jy wil mense bewys wat jy is, of jy nou 'n pretender is. 'n Pretender hou nooit lank. Het u gesien as 'n ding fake is, as jy 'n fake skoen koop, dat hou nie lank nie. Maar jy original mens as jouself is soos God jou geskep het, dan sal jy hou deur storms. Jy sal hou met dinge wat houe wat na jou toe kom. Jy sal dit kan staan, want jy is original. Maar jy fake is, sodra daar net 'n stormpie kom, dan wil jy Nineve toe gaan, soos 'n Jonah. Amen. Dan wil jy nie staan vir dit wat jy moet voorstaan nie. Staan in die waarheid. Staan in die waarheid. Of die waarheid mense seermaak rondom jou, en as die waarheid ook vir jou seermaak en mense jou haat ter wille van die waarheid, staan in die mandaat wat God jou ingeroep het. Het sal nie nou baat, u wil nou inpas met hierdie nuwe evangelisie. Sal nie baat, u wil nou inpas met hierdie nuwe lerings wat nou in is nie. Kom soos hy is en bly soos hy is nie. Kom met jou make-up en kom met jou wat so dinge ook al nie. Terwyl die woord dit vir jou leer, laat staan hierdie fabels, ou wydse fabels. Terwyl die woord vir jou hierdie dinge sê en jy sien dit is geskryf, dat is in swart en wit. Dat is daar geskrywe in die woord. Maar nogtans sit jy 'n klep op en maak dat jy lyk jy sien nie hierdie dinge nie. Daai persoon wat jou leer, hy weet hy leer jou verkeerd. Maar wat is sy doel is om meer mense in sy kerk te hê, om meer tiendes te kan hê, meer liefhebbers van geld. En skuif God een kant toe. En skuif die waarheid een kant toe. Ons lewe in 'n so tyd waar mense so bang is. Hy wil nie die waarheid meer praat nie. Hy praat liewer meer prosperity oor jou lewe. Hy wil guns in jou lewe. Kom ek praat guns oor jou lewe. Terwyl hy sien jou siel ly skade, maar hy wil guns in jou lewe inpraat. Maak iemand gesond om die waarheid van die Here in sy lewe te profeteer. Maak iemand gesond om hom die waarheid te gee wat in die woord staan, net soos dit daar staan en soos die Gees van die Here dit aan jou openbaar. Maak dit oop en maak dit bekend. Wie dit vat, vat dit. Wat die mens maak, wat hy hoor na mee, dit is op sy eie saak, maar solank jy die waarheid gegee het, net soos die woord sê, As jy nie vir hulle dit gaan sê nie, gaan ek hulle bloed op jou hoof eis. So as u nie die waarheid gaan praat nie en u gaan 'n verdraaide saak bring, weet dat die mense wat te verlore gaan, hulle bloed word op jou hoof geëis. So ek sal maar staan in dit wat ek moet staan. So rooi is rooi en rooi kan nie blou is nie. So loop maar die reguit pad en los hierdie kronkelpaadjies. Ompaadjies wat ons wil loop. Agterom paadjies. Hy sê wie nie by die deur inkom nie, is 'n dief en is 'n rower. So jy sal moet hier voor ingaan. En Jesus is die deur, hy is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe en hy is die opstanding en hy is die lewe. So as jy aan die kant ompaadjie nie. Ons kry nou wolwe in skaapklere. Wolwe in skaapklere in. So beroof, hulle is roofsugtig. Hulle is selfsugtig. Selfverryking. Terwyl die skade, terwyl die lede skade ly. Gee die mens die waarheid. Maar weet dat jy wat leuen spreek, jy wat leuns praat en mense verlei, maar weet dat die woord sê, as jy hulle nie die waarheid gaan gee nie, hulle bloed word op jou hoof geëis. Julle moet 'n lieflike dag hê. As u die woord van die Here kry, sny hom reguit. Sny hom reguit. Hy wat struikel en hy val, dit is deur sy eie saak. Maar terwyl jy die gees van die Here op jou tong gelê het, wat jy moet praat vandag, doen dit so dikwels soos die gees van die Here aan jou gee. Moet niks byvoeg nie, moet niks wegneem nie, maar sê dit soos die gees van die Here aan jou toevertrou. En moenie lieg op die gees van die Here nie. Die Here sê in sy woord, jy kan teen my sondig, sê Jesus. Jy kan sondig teen my Vader, maar nie teen die Heilige Gees nie. Jy sal nooit vergewe word nie. So, dink eers voor jy sê is die Heilige Gees. Dink eers en herkou jou woorde en bedink dit voor jy sê is die Heilige Gees. Want die woord sê uitdruklik, as jy lieg of jy vloek die Heilige Gees, sal jy nooit vergewe word nie. So jou ticket na die hel toe is al reeds opgeskrywe. So voor ons sê is die Heilige Gees, ons bedink dit. Die Here seën.